Baie geluk. Ons sit met die Suid-Afrikaanse Endurance Series champion hierso. Ja, was 'n goeie seisoen geweest. Ons was einde van 2023 het ons so naby gekom, maar 9 Hour het ons 'n failure op die kar gehad wat het gekos het dat ons nie die kampioenskap wen nie. So laas jaar was ons regtig voluit geweest om die Suid-Afrikaanse kampioenskap te wen, wat ons toe gelukkig reg gekry het ook, maar baie tight geweest, maar baie bly en baie bevoorreg om nog 'n Suid-Afrikaanse kampioenskap te wen. Hierdie jaar is die plan weer dieselfde. Ons is voluit. Ons het die span nog groter gemaak in Suid-Afrika. Ons het ingenieurs en goed wat na elke huis toe kom van oorsee af om net die span te help om na die volgende stap te vat, en dis ook maar deel van die voorbereiding met ons planne, nie net in Europa nie, maar ook in die Midde-Ooste. So ons het daarso gereis in die Creventic Middle East Championship, want Khulile hulle die 24 hour gedoen het waar hulle vierde in die klas gekom het. Dit is super exciting, maar ek wil net gou terugkom na daai laaste race toe hier by die 9 Hour Kyalami. Is ek reg, julle het 'n bietjie van 'n gearbox issue genurse daar, né? Nee?